Dit is een wonderlijke goeie dag aan jullie allemaal. Ons praat vanuit die boek Handelingen oor die handelingen van die kerk vandag. Ons is bij die laatste deel van die 12 dele waar ons naar centrale thema's gekyk het vanuit die boek Handelingen en dan kardinale thema's ook vanuit die woord net wat ons beleef en ervaar wat in hierdie seisoen in ons levens ingebouw moet worden. Ons het bij deel 12 gekomen, waar ons praat basis oor wat is die conclusie, wat is die hoofsaak, wat is die samenvatting van ons levens hier op aarde. En ons kyk uit die boek Prediker, waar ons gesien het, daar is basis een enorme lot goed, wat te vergeefs is en een gejaag na wind is. En dat ons die Heilige Geest nodig het, om vir ons te kan wys, wat is dan nie waardeloos nie? Wat is dan kwaliteit in ons levens? Ons het gesê, die Heilige Geest wil vir ons getuienis gee in ons harte, dat ons harte evalueer en vanuit ons harte die levens, die lewe reg evalueer vir elke dag om te doen die goeie werke wat God voorbereid en nie besig te wees met dooie werk en ons levens op te mors nie. Ons het gesê, ons gaan na 5 facette kyk, my woorde, my tyd, my werk, my verhouding, my besluite. Ons het klaar gepraat oor my woorde, vanuit my hartsgesindheid en keuses hier op aarde. Ons het klaar gepraat oor my tyd as 'n seën of 'n vloek hier op aarde. Vandag praat ons oor my werk en die effek daarvan in my en deur my hier op aarde. Nou duidelik sien ons in hoofstuk 2 vers 11 dat die prediker sê, toe het ek gekyk na al my werke wat my hande tot stand gebring het en al die moeitevolle arbeid wat ek verrig het. En kyk, dit was alles te vergeefs en een gejaag na wind. En daar was geen voordeel onder die son nie. Oh, dit klink nogal bietjie interessant. Dan hoofstuk 4 vers 4. Verder het ek gesien dat al die moeitevolle arbeid en al die bekwaamheid by die werk naaiwer is van die een teenoor die ander. Ook dit is te vergeefs en een gejaag na wind. Nou my broer, my sis, wat op die aarde moet ons daarna kyk? Here help ons, ons kan nie so hemel toe gaan en net weet alles in ons lewe was te vergeefs gewees nie. Nee. Ons sien dan, as God ons beveel, selfs deur die eerste prediker, in hoofstuk 9 vers 10, waar hy sê, alles wat jou hand vind om te doen, doen dit met jou mag. Dit beteken in 'n ander context in die Nuwe Testament ook, alles wat jou hand vind om te doen, doen dit asof vir die Here. Dan sê ek, laat dit so wees, want aanbidding tot God is definitief nie te vergeefs, nutteloos en sonder waarde. Wanneer ek doen wat ek doen tot eer van die Here, dis ontsaglik belangrik. Maar dan moet ek sy leiding in my lewe hê, dat ek die regte ding doen wat hy van my vra en van my verwag. Dan is hier 'n fantastiese facet, 3 facette wat ons sien rondom werk wat God vir my voorberei het, wat uit sy Vader hart uit die hemel uit kom. En mag ons dit kan sê, my werk kom uit die hemel uit, volgens die hart van God, en God is opgewonde oor my werk. Maar kom ons luister, Prediker 2 vers 24. Dit is nie 'n goed wat in die mens kleef, dat hy eet en drink en sy siel die goeie laat geniet by sy moeitevolle arbeid nie. Ek het gesien dat dit ook kom uit die hand van God. Ek het gesien dat dit ook kom uit die hand van God om die lewe te geniet met dit wat ek doen nadat ek gewerk het. Dit kom uit die hand van God en so moet ek dit kan ontvang uit die hand van God. Hoofstuk 3 vers 12 en 13 sê, so het ek dan ingesien dat daar niks beters onder hulle is nie, as om bly te wees en om goed te doen in die lewe, en ook dat elke mens eet en drink en die goeie geniet by al sy moeitevolle arbeid. Dit is 'n gawe van God. So ons sien om die lewe en my werk en dit wat ek gedoen het in my werk aan die einde van die dag te geniet
en feest te hou, dit is eerstens uit die hand van God uit. En tweedens, dit is een gave van God. Derdens sien ons dan in vers 22. So het ek dan gesien dat daar niks beters is as dat die mens hom verheug in sy werke. Want dit is sy deel. Dit is sy deel. Dit is wat hy geërf het. Dit is wat aan hom gegee is deur God. 5 vers 17. Hoofstuk 5 vers 17 sê ook, kyk wat ek as 'n goeie ding gesien het. Wat voortreffelik is, dis nou die prediker wat ons dink partykeer net negatief is, is dat iemand eet en drink en die goeie geniet vir al sy arbeid waarmee hy hom vermoei het onder die son, gedurende die getal van sy lewensdae wat God hom gee, want dit is sy deel. Dit is wat God speciaal vir jou as 'n speciale mens met jou speciale werk gegee het om op 'n baie speciale manier te geniet. Mag God ons help om dit so te hê in ons lewens en so te kan geniet. Laat dit so wees in Jesus naam. Ja, dit was punt 3. Die vierde facet gaan oor my verhouding met God. My verhouding met God. As ons daarna kyk, dan sien ons daarso word gepraat oor ons verhouding met geld. Hoofstuk 5 vers 9 wat ons eerder sal sê, wow, hy wat geld lief het, kry nie genoeg van geld nie. En wie rykdom lief het, nie van inkomste nie. Ook dit is dan te vergeefs. Nee, mag God ons help daarmee, dat dit nie sal waar wees in ons lewens nie. Ons sien ook, hoofstuk 5 vers 18, sê hy dat God hom in staat stel. Kom ons lees hom van die begin. Ook vir elke mens aan wie God rykdom en skatte gegee het, wow, en wat hy in staat stel om daarvan te eet en sy deel te neem en hom te verheug in sy moeitevolle arbeid. Dit is 'n gawe van God. Ook dit is 'n gawe van God. Hoekom? God stel hom in staat om dit te geniet. So wanneer God jou rykdom en skatte gee, beteken dit nie eers noodwendig dat jy dit geniet nie, want jy kan soos 'n sekere konsep van rykdom en 'n ryk man hom net meer en meer en meer kwel of net meer en meer in die versoeking van geldgierigheid kom, waar dit al hoe moeiliker is om in te beweeg in die koninkryk van God, in die koninkse gesag vir wat vandag moet gebeur, want geld bepaal al hoe meer die gesag. Geld word al hoe meer die gesag. Nee, maar daar is 'n rykdom, daar is skatte wat God vir jou gee, maar boop dit kan God jou in staat stel om daarvan te eet en dit te geniet. As die fondasie van die rykdom en die skatte nie akkuraat is nie, gaan jy dit nie saam met God kan geniet nie. Daarom sê ons, Here, help ons, dat dit wat ons bou, al het ons rykdom en skatte verwerf met ons werk, maar ons het soveel kompromie aangegaan in ons tyd met God, tyd met familie, onsself, en soveel ander dinge, en die fondasie van daardie proses van rykdom verwerf, al sê ons dit was vir die Here, gaan het ons laat op 'n punt wat ons nie in staat is om dit te geniet nie, want God se seën, sy hand van seën is nie meer op dit nie. Maar God se seëninge nie 'n vloek word in ons lewens, omdat ons ons hart in dit verloor, in plaas daarvan dat ons in ons verhouding met God ons hart by hom hou nie. Laat het toch so wees in Jesus naam, dat die Heere ons sal help met dit. Amen. En kyk hoofstuk 2, sê hy in vers 2, askies, hoofstuk 6 vers 2, 'n man aan wie God rykdom en skatte en eer gee, so dat hom niks ontbreek van alles wat hy kan begeer nie, maar God stel hom nie in staat om daarvan te geniet nie. Mag die Heere ons help. Want God is 'n jaloerse God, hy soek nie jou hart, dat jou hart net die skatte en daardie goed geniet, maar jy geniet nie jou God en sy woord en jou verhouding met hom nie. God is 'n jaloerse God, in sy genade, sê vir hom vandag, Here, ek wil nie iets geniet as u nie in dit is nie. As ek het nie saam met u kan geniet nie, dan wil ek dit nie geniet nie. Mag die Here ons help om so ons lewens te suiwer, om saam met hom
die lewe te geniet. Selfs ons kyk in hoofstuk 11 vers 9. Verbly jou, o jongeling, in jou jeug en laat jou hart jou vrolijk maak in die dag van jou jonkheid. Wandel in die wee van jou hart en in die aanskouwing van jou oor, maar weet dat God jou oor al hierdie dinge in die gerig sal bring. Maar weet dat jy in die moeilikheid gaan wees. Nee, maar weet dat God na jou kyk en dat dit wat jy geniet, jy saam met hom moet geniet. Dat dit waarna jy kyk, kyk God ook. Here, jy kyk na dieselfde goed. Jy kyk dan na die feit dat ek my lewe geniet. Here, maar ek wil het saam met u geniet. Ek wil u moet opgewonde wees oor dit wat ek geniet. Daarom wys my, hoe moet ek die lewe geniet? Want ek weet, u kyk na my, hoe ek die lewe geniet. Ag, mag dit so wees. Hoofstuk 12 vers 1 sê dan, en dink aan jou skepper in die dag van jou jonkheid, voordat die ongelukkige dag kom en die jare aanbreek, waarvan jy sal sê, ek het daar geen beha in nie. Voordat jy depressief en misselijk raak, geniet die lewe terwyl jy jonk is. Nee. Dink aan jou skepper in die dag van jou jonkheid, sodat wanneer jy oud is, onthou jy hierdie fantastiese geleenthede wat jy gehad het en hoe jy dit gebruik het. Sodat die dag wanneer jy oud is, jy so 'n rykdom van vervulling van herinneringe het, wanneer jy oor soveel herinneringe met goud van skatte uit jou hart kan bring, vir jou kinders, jou kleinkinders en voor die Here, oor wat jy beleef het, toe jy jong was, want jy het gedink aan jou skepper, in die dag van jou jonkheid. Ach, mag dit ons verhouding wees, mag dit ons type van verhouding wees, met die Here. Amen. Dankie Vader, dat u ons daarin help. Here, ons gee ons alles vir u. Help ons daarin, Here, in die naam van Jesus, in die naam van Jesus. My laaste een, gaan basis oor my besluite elke dag oor wie my met wat gaan besig hou hier op aarde. En in dit het ek so op en af gespring as ek het so kan stel. Toe ek hierdie vers lees en ek het net gesê, wauw Here. Hoofstuk 5 vers 19, want hy dink nie baie aan sy lewensdae nie. Wie is dit? Is hierdie wyse man wat verstaan hoe om te leef vir God. Hy dink nie baie aan sy lewensdae nie, omdat God hom laat besig wees met die vreugde van sy hart. Wat hou jou besig en wie hou jou daarmee besig? God wil jou besig hou met die vreugde van jou hart en sy hart. Ah, oh, God wil hê dat jy moet die lewe geniet saam met hom, man. Jou Vader en jy sy seun. Dis God se droom dat jy saam met jou papa God die lewe geniet. Hy wil jou besig hou om die lewe te geniet saam met hom. Stel jou hart oop daarvoor en aan die einde van die dag met hierdie hele reeks vanuit die boek Handelinge wil ek hierdie sin sê, God wil hê jy moet jou lewe saam met hom geniet, want die ewige lewe is om hom te ken. Maar in jou lewe nou, hy geniet dit wanneer jy dit geniet vanuit sy hand. 'n Gawe van God se hand. Ja, 'n gawe van God, uit die hand van God, jou deel van jou Vader. Gaan daarvoor en vra Heilige Gees om jou dit vir jou dit in die praktyk uit te werk, hoe om die lewe te geniet en dat geen ander gemors jou so besig hou dat jy vergeet waaroor die lewe gaan. En in die eenvoudige kosbaarheid van die lewe, nie eers die mooi kan beleef en sien saam met jou God nie. Papa God wag vir jou om die lewe saam met hom te geniet. Wees geseend my boetie en sissie in die naam van Jesus. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die intieme gemeenskap verhouding met die Heilige Gees met ons allemaal wees en bly. Amen.